Goeiedag gelowiges, hartelijk welkom bij ons saamwees rondom die woord van die Here. Wat een unieke voorreg het ons nie om die hulp te kan hê van Facebook en van YouTube, wat het vir ons moontlik maak, saam met al die technische verzorging van die dienst, om op die ouwe end op hierdie manier geestelijk verenigd te kan wees rondom die woord van die Here. Mag ook hierdie saamwees onder die thema Dien die Here met blijdschap vir u ook een unieke saamweesbelewenis hê in die teenwoordigheid van die Here. Saamweesbelewenis wees in die teenwoordigheid van die Here. Vir elkeen van u wat die reeks, die 7 weke reeks die woord bring lewe saam met ons gestap het en dit saam gevolg het, u weet, dis so die gebed van my hart dat ook as gevolg van daardie reeks, as gevolg van die vorige paar weke wat ons nou saam met mekaar gestap het, dat daar sommer een nieuwe jubeling, een nieuwe waardering vir Godse woord in die hart sou wees, een nieuwe waardering vir die verhouding met die lewende Here. In die vrye gemeente is dit vandag ons jubelfeestdienst, so die 10de maand van elke jaar, dat sit so een diens een kant toe, om sommer net speciaal vir die Here te kom vereer vir wie hy is en vir wat hy alles vir ons doen. Terugkyk oor die jaar om te sê, Here, in moeilike omstandighede, in zware kry, was daar die vreugde. Sy het soveel facette beleef van Godse goedheid, van Godse getrouheid en ons wil hom ook in hierdie diens net kom sê, wow, Here, hy is fantasties. 'N voorreg om 'n jubelfeestdiens te kan hou tot sy eer. En daarom gaan ons ook hier die jubelfeestdienst begin met die woorde van Psalm 98, wat sê, blaas die trompet en die ramshoorn. Jubel tot eer van die Here, die Koning. Hoe mooi word die natuur betrek. Die see en alles daarin moet druis. Die aarde en alles daarop moet juig. Die riviere moet hande klap. Die berge moet saam juig voor die Here. Amen. Gelowiges, genade en vrede vir elkeen van julle. Van die Vader, van sy Seun Jesus Christus, ons Verlosser, die lewende Here, en van die Heilige Gees, wat in elkeen van ons wat glo in Jesus, sy harte ryklik woon. Ons gaan die woord van die Here oopmaak by Psalm 100. Psalm 100, die opskrif die daar sê, dis 'n dank psalm. En ons gaan die hele lange psalm lees, 'n psalm wat net 5 verse het, maar so krachtig, so belangrik, elk een van hierdie 5 verse. Voordat ons gaan saam lees, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, dankie vir die woord wat voor ons oop lê. Dankie vir die opgewondenheid in ons harte om u te ontmoet. Dankie vir die thema, dien die Here met blydskap. Here, mag ons met lofoffers u elke dag verheerlik. Here, in ons land tussen die blydskap en die vreugdes wat ons beleef, is daar soveel hartseer, soveel spanning. Here, terwyl ons bid teen geweld, en waar ons voortdurend bid vir verhoudings, vir die genesing en die heel en die regmaak van verhoudings wat skeef geloop het. En waar ons voortdurend bid vir beskerming van mense se lewens, wil ons ook vandag saamkom bid, wêreldwyd saamkom bid, vir die beskerming van boere se lewens op hulle plase. Here, dit kom al vir baie jare en dit raak net al meer en meer en meer, dat mense, Here, wat die lande bewerk om vir ons belangrike kosse op die tafel te kan sit, noodsaaklike ding op die tafel te kan sit, wat voortdurend in vrees moet lewe, oor hulle skouers moet kyk. Ons wil bid, Here, vir die polisieering, dat het effectief sal wees, vir 'n land regering wat op 'n hoë vlak nauwgezet, met toewyding aandag gee ook aan hierdie groot krisis, waar mense se lewens op die plase bedreig word, vir wie dit nie meer 'n vreugde is om na aan die aarde te leven, te kan lever wat ons land nodig het. Ons bid vir beskerming. Ons bid teen hierdie geweld en teen die marteling en die mishandeling met plaas van soveel verontregting. Ons bid vir dat systeme in plek sal kom, dat daar veiligheid kan wees. Terwyl ons bid vir ons boere, bid ons vir elke lewe wat vir ons so kosbaar is in ons land.
Elke lewe wat op verskeie terreine bedreig word, aanrandings wat elke dag plaasvind, moorde wat elke dag plaasvind. Here, wil U nie ons land kom terugroep na U toe nie, terugroep na U woord toe nie, so dat ons met jubeling in ons harte in vrede saam kan lewe en U saam kan dien. Dankie vir hierdie jubelfeestdiens, kom ontmoet ons Here. Kom maak ons harte vol van U liefde, U goedheid. Mag ons raak sien wie die Here is, vir wie ons dien. Mag ons raak sien opnuut wie ons is, wie ons gemaak het om te wees. Amen. Die opskrif hier is: dien die Here met blydskap, 'n dankpsalm. Vanaf vers 1: juig tot eer van die Here almal op aarde. Dien die Here met blydskap, kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel gaan dit binne met lofgesang. Dank om en prys sy naam, want die Here is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Tot daar ons skriflesing. Gelowiges, kyk, dis daarom 'n groot feit, dit staan soos 'n paal bo water. Christenskap en blydskap is onlosmaaklik aan mekaar verbonde, so verbonde, so vas soos die twee kante van 'n muntstuk. Ons kan dit nie van mekaar skei nie. Ons mag dit nie van mekaar eers probeer skei nie, om aan God te behoort. Is om met 'n jubeling in ons hart te lewe, om met blydskap te lewe, ja, om met blydskap vir hom te lewe. Vers 1: juig tot eer van die Here almal op aarde. So terloops, wanneer laas het u probeer om te juig sonder dat daar blydskap in u hart is? Dis nogal vrek moeilik. Dit is nie moontlik om te juig as jy ervaar jy het nie 'n rede om bly te wees, 'n rede om te juig nie. Gelowiges, dit is ons skepingsdoel, dit is hoekom ons op planeet Aarde is, om God te verheerlik, om met ons hele mens wees lof en eer aan hom te bring vir wie hy is en wat hy vir ons doen. Ons word geroep om die Here met 'n bly gemoed te dien. Daarom sê vers 2, dien die Here met blydskap. Opdrag. Dien hom met blydskap. Die versie gaan aan, kom voor hom met gejubel. Gelowiges, hoor mooi, die gesindheid waarmee ek en jy die Here dien, is vir hom ontsettend belangrik. God wil nie hê dat ek en jy uit dwang hom sal dien nie. Met 'n lang gesig hom sal dien nie. Met hangende skouers en met slepende voete hom sal dien nie. Nee, ons word geroep deur die Here en bemagtig deur die Here om met 'n huppeling in ons hart en 'n jubel in ons voete God te kan dien. Want hy is dit werd. Hy is waardig om jou en my alles te ontvang. Gelowig is om God met hierdie blydskap te kan dien, is vers 3 vir ons so belangrik. Daar staan, erken dat die Here God is. Erken dat die Here God is. Hierdie vers wil vir my sê, ek moet besef dat die Here wat ek dien, hy is God. Hy is die koning van die heelal, hy is die almagtige. Ek moet besef wie hy is wat op die troon van my hart sit. Ek moet besef wie hy is wat op die troon van die heelal is. Wat op die troon van die heelal sit en van daar regeer. Die een vir wie niks onmoontlik is nie. Die een wat ten alle tye altyd die finale en die laaste sê het, want al die mag in die heelal
behoort aan hom. Erken dat die Heere God is. Anders te gaan ons sukkel om hom te dien soos wat ons moet as ons nie regtig besef wie hy is aan wie ons behoort. Die vers 5 gaan voort om vir ons verder ietsie te skilder van hierdie almagtige groot hemelse Vader en hemelse Heere. Daar staan die Heere is goed. Is dit hoe jy God beleef? Dat hy regtig goed is. Hy sê, aan sy liefde is daar geen einde nie. Beleef jy dat God een God van liefde is? Een God wat nie net lief het nie, maar wat in sy wese liefde is. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Sien ek en jy God se trou raak op soveel facette van ons lewe, in soveel facette van ons lewe. Sien ons het raak. Of is God baie keer so afwesig in ons denke en in ons menswees? Om God met blydskap te kan dien, om regtig sy goedheid te kan raak sien en sy trou te kan beleef en sy nimmer eindigende liefde vir ons, het ons nie net nodig om te weet wie hy is nie, maar het ek en jy nodig om te weet wie ons is, wie ek is, wie jy is, voordat ons die lof aan hom kan bring met die jubeling wat hom toekom. Vers 3 sê, hy, hierdie machtige, groot, heilige God, hy het ons gemaak. Gelovige, elkeen wat kyk na hierdie boodskap, jy is uniek, want God het jou uniek gemaak. So baie keer wil omstandighede of selfs mense vir jou uitskree, jy is 'n fout, jy is 'n flater. Jy moes nie eers hier gewees het nie. Jy is maar toevallig hier. Ongeag wat mense en omstandighede sê, God sê, hy het jou beplan. Hy het jou uitgedink. Maar jy sien, Psalm 139 sê dat God vir jou en vir my op 'n wonderbaarlike wyse geskep het. Hy het ons aan mekaar geweef diep in die moederskoot waar niemand dit kon sien nie. Uniek, kosbaar deur God vir hom gemaak. Vir diens aan hom gemaak. En is net jy wat vir God die unieke vreugde kan bring waarvoor hy jou ontwerp het, uitgedink het, gemaak het. Dis net jy wat met die unieke jy, soos God jou gemaak het, hom die unieke vreugde kan bring. En niemand anders dan nie. Jy is gemaak om vir God vreugde te verskaf deur jou hele menswees. So daar moet vreugdesdiens gebring word aan God. Daar moet vreugdes lofprysing gebring word vir wie hy is en vir wie ek en jy is. Maar is nie al nie. Vers 3 sê mos, ons is syne. God het my nie net gemaak nie. Vers 3 sê, ons is syne, ons is sy volk, sy eie kudde. Jy is kosbaar, want God het jou uitgedink, God het jou gemaak, jou aan mekaar geweef, maar jy is kosbaar, omdat jy aan God behoort, as kind van God. Jy het daar die punt in jou lewe gekom, waar jy die Here Jesus Christus aanvaar het as jou verlosser. Dan is jy kind van God, is jy deel van sy kudde, deel van sy volk wat hy vir hom versamel tussen al die volke uit van die aarde. Jy is kosbaar vir die Here. Jy is die appel van sy oog, sê die woord. Jy is nie maar net uitgelewer aan mense, uitgelewer aan soms baie, baie moeilike omstandighede. God het die finale sê in elke situasie van jou lewe, want hy het 'n plan met jou lewe, want jy is vir hom gemaak, om hom te verheerlik. Jy is syne, God se eiendom,
en daarom kostbaar, baie kostbaarder vir hom as wat ons ooit sal besef. Gelowig, as ek weet wie God is, en as ek weet wie ek is, wie hy my gemaak het om te wees, dan kan ek doen wat vers 4 sê. Vers 4 sê, gaan sy poorte binne met dankliedere, gaan sy tempel binne met lofgesange, dank hom, prys sy naam. Gelowig is, ons word as kinders van God, as sy gemeente, as sy volk, as sy kudde, geroep om 'n lewenstyl te leef, om met 'n lewenstyl van dankbare diensbaarheid, jubelend, feesvierend, God te vereer met ons hele lewe. Dis ons roeping. 2020 was so ver 'n baie, baie vreemde en moeilike jaar. Vol soveel krisis en volgens soveel uitdagings. En toch, by hierdie jubelfeestdien, sit ek en jy soveel stof tot lof. Omdat God sy grootheid en sy goedheid en sy liefde en sy versorging so totaal omvangryk is, grensloos is, dat die swaarste swaar en die swaarste pyn en krisis en donkerte wat ons beleef, niks ons kan skei van God wat ons toevou met sy nabyheid en sy liefde nie. Tydens hierdie jubelfeestdiens, met watter dank, geestelike dankoffers en geestelike lofoffers, wil jy hom vandag kom verheerlik? Waarvoor wil jy in verwondering vandag voor die Here kom staan? Tydens hierdie lofprysingsdiens, hierdie jubelfeestdiens. Wat is daar wat in jou hart brand? Wat is daar wat maak dat daar dag vir dag op hierdie oomblik, terwyl ons praat oor hierdie wonderlike God, wat ons geroep het tot wonderlike diens aan? Wat is daar wat maak dat daar 'n jubelende bokspring in jou hart is? Of 'n bokspringende jubeling in jou hart is? Waarvoor wil jy vir God lof bring? Wat is dit waarvoor jy net in verwondering voor hom wil kom staan? Dalk is jy opnuut so getref deur die voorreg om die wonderlike vrou te mag hê wat jy het, man. Die wonderlike man te kan hê, vrou, wat God vir jou gegee het. Die kinders te kan hê. Die ouers, die grootouers in jou lewe te kan hê. Dat jy net vir God wil kom lof bring vir die mense in jou lewe, jou wyeer familie, jou vriende kring. Wat vir jou goud werd is ook in donker en onsekere tye. Dalk wil jy net vir God kom tot sy eer kom jubel oor die finansiële sekuriteit wat jy dalk mag geniet deur sy genade in 'n tyd van soveel finansiële donkerte. Dalk is dit vir jou gesondheid wat jy geniet. Dank wil jy die Here kom loof en prys omdat jy sy kind is, dat jou oë kon oopgegaan het dat Jesus die verlosser is en daarom weet jy, jy is syne. Weet jy dat daar 'n ewige lewe vir jou wag en jy kan nie genoeg lofoffers bring aan God vir wie hy jou gemaak het om te wees nie. Dalk is jy dalk so bewus van 'n aaklige ketting wat God van jou losgebreek het, 'n ketting, 'n geestelike ketting wat jou gebind het, waarvan jy dalk 'n slaaf was, vir jare lank in gebondenheid geleef het, in geestelike donkerte geleef het, en jy besef dit is God wat jou vry gemaak het. En jy wil hom dalk daarvoor kom loof. Wat ook al in jou hart brand op hierdie oomblik, daar waar jy is, dalk saam met jou familie, dalk saam met jou vriende, dalk saam met jou gesin, dalk is jy stoksel alleen terwyl jy na hierdie diens kyk en dit saam beleef, sommer net daar waar jy is. Ek gaan vir 'n paar oomblikke stil bly. Bring aan God daardie dankoffer, daardie lofoffer waarvan jou hart oorloop op hierdie oomblik. Hemelse Vader,
Dank je dat u lofoffers ontvang wat naar u toe gebring wordt. Die dankoffers, die lof, die aanbidding. U wordt voor zoveel wonderlijke dingen geloof en geprys op hierdie oomblik. Dank je dat u dit moeilijk maakt. Help voor ons niet om een zekere diensten of een zekere boodschap, tijdens een zekere boodschap geleentede lof te brengen, maar Heere, dat het een levensstijl zal wees bij ons elkeen. Een levensstijl van dankbare dienstbaarheid aan u en dankbare dienstbaarheid aan ons medemens. Mag ons u dien, Heere, met een jubel, met een huppel, met de opgewondenheid, want ons het absoluut reden daartoe. Dank je voor Psalm 100, wat u voor ons kom oopbreek het. Mag je al die lof ontvangen. Amen. Gelovige, ontvang die seën van die Heere en gaan leef met een huppel in jouw stap elke dag voor wie jij is en voor wie God is. Die genade van die Heere Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly. Amen. Die Heere is my vesting, die Heere is my krag, hy is my bron en hy is my redder, die een op wie ek wag. Die Heere is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Heere, o my siel, prys die Heere, want hy is goed. Prys die Heere, al wat lewe, prys die Praise
vesten. Die Heer is my krag, hy is my brood.